Hallo Suidooster fans. Welkom terug by 'n nuwe opwindende episode van Suidooster Teasers. Vandag gaan ons die opwindende drama wat gaan ontvou in Desember 2023 verken. Maar voordat ons begin, moenie vergeet om daardie intekenvlak te tref en die kennisgewingsklokkie te lui nie, sodat jy nooit 'n opwatering mis van die pragtige dorp Ruiterbos nie. Laat ons dadelik inspring. Om die maand af te skop, het ons episode 174 op Vrydag 1 Desember. Nasiem plaas Gary in 'n onmoontlike posisie en Britgie te probeer om Lian te beskerm. Veronie sukkel om skokkende nuus aan Jabes oor te dra. Dit is 'n aand van emosies van die begin af. Op Maandag 4 Desember in episode 175 is Gary verskeer en op sy wits end. Aiden wil nie glo nie of hom help nie. Intussen het hy min hoop het en Veronie ervaar toenemende druk om huis toe terug te keer. Die spanning bou op. In episode 176 op Dinsdag 5 Desember is Lian desperaat en Elana is vasbeslote om Veronie teen hul familie te beskerm. Gary en Aiden bevind hulself op 'n gevaarlike kruispad met Nasiem. Die inset is hoog. Woensdag 6 Desember bring episode 177 nog meer drama. Justin en Veronie moet 'n krisis hanteer terwyl hy se negativiteit almal beïnvloed. Gary stel 'n gevaarlike plan in beweging en dit is maak of breek vir hom. Intens. In episode 178 op Donderdag 7 Desember ontvang Kasifa goeie nuus wat Rafiek met gemengde gevoelens los. Nasiem bevind homself in 'n moeilike situasie en Justin se kop draai van gesprekke oor die toekoms en mees leerende episode beslis. Op Vrydag 8 Desember in episode 179 maak Gary 'n besluit oor sy toekoms. Ty en Lian bereik 'n kookpunt en Rafiek is begeer om meer betrokke te raak by Ooswes. Die intrige verdik. Maandag 11 Desember bring episode 180 meer spanning. Justin is huiwerig om Veronie na 'n troue toe te neem en Rafiek veroorsaak probleme wanneer hy inmeng met hoe Ooswes bedryf word. Daar is spanning in die Daniels huis. In episode 181 op Dinsdag 12 Desember maak Lian 'n skokkende voorstel aan Ty terwyl Veronie Justin 'n groot skrik aanjaag. Rafiek bly probeer om waarde by te voeg tot Ooswes. Die drama gaan voort. Woensdag 14 Desember onthul episode 182 meer geheime. Wade word gedwing om Angie die waarheid oor Lian en Alex te vertel. Rafiek gaan oor Kasifa se kop dinge bevestig namens haar terwyl Jabes vasbeslote is om Veronie terug te wen. Donderdag 14 Desember bring episode 183 konfrontasies. Mef, jy konfronteer haar dogter. Rafiek is entoesiasties oor Ooswes, maar gaan hy weer met Kasifa bots. Justin neem 'n moeilike besluit oor sy verhouding met Veronie. Op Vrydag 15 Desember ontvou episode 184 meer emosionele tonele. Veronie word vasgevang in haar verdriet terwyl Rafiek 'n onverwagte aanbod ontvang. Die teles stry om 'n kersgeskenk vir Brendan te vind en Lian maak vrede met Angie. Maandag 18 Desember bring episode 185 'n dolle dag vir Sia en Danny. Veronie ervaar intense innerlike stryd en Rafiek bevind homself op 'n tweesprong. Sal hy sy gesin se behoeftes eerste stel of sy eie geluk? In episode 186 op Dinsdag 19 Desember het Maimuna en Beansa 'n huisgenoot. Rafiek wil sy gesin wegneem die naweek voor Kersfees terwyl Britgitte wil kompetisie aansê. Woensdag 20 Desember bring episode 187 verrassings. Britgitte is verras deur die reaksie op haar advertensie vir 'n Kersvader. Kasifa sukkel met Rafiek in haar werkruimte terwyl items op raaiselagtige wyse verdwyn in Ruiterbos. Donderdag 21 Desember is episode 188 gevul met spanning. Kasifa en Rafiek oorweeg onderskeidelik oplossings vir hul werkspanning terwyl die buurtwag 'n diefstalprobleem aanpak.
Brit het 'n druk Tim in 'n komiese situasie. Op Vrydag 22 Desember bring episode 189 opwinding. Die buurtwag verwelkom 'n baie spesiale gas en Brit het probeer om die kollig met hom te deel. Justin is terug en Rafiek neem 'n groot stap terwyl Leon probeer om vir Britgette 'n Kersvader te vind. Geseënde Kersfees. Op Maandag 25 Desember ontvou episode 190 Kersdag in Ruiterbos met onverwagte wendinge. Laila verras Nazie met haar vindingrykheid terwyl Susan en Elana geskok is terwyl hulle buurtwag doen. In episode 191 op Dinsdag 26 Desember is dit 'n vakansie, maar Britgette verwag dat almal terug by die werk moet wees. Justin gedra weer onverantwoordelik terwyl Nazim en Laila meer tyd saam deurbring. Woensdag 27 Desember bring episode 192 'n dag vol verrassings vir Nazim en iets verskrikliks gebeur met Aiden. Carlo bring 'n interessante vriend huis toe terwyl Rafiek die kollig steel by Jipt. Donderdag 28 Desember sit Susan en Aiden in warm water. Meth, jy en Kate sien iets verdag en wonder of hulle betrokke moet raak. Lot werk in Nazim se guns. En op Vrydag 29 Desember sluit episode 194 die maand af met meer drama. Rafiek laat Nazim twee keer dink oor sy verhouding met Laila. Aiden doen iets uit desperaatheid om jonger lyk terwyl Mef jy en Kate help om 'n dief te vang. Wel, dit is 'n einde aan die Suidooster Teasers in Desember 2023. Maak seker om die premier-episodes te sien op kyknet om 18:00 en kyknet.kie maandag tot vrydag om 18:30. Dit gaan 'n maand wees vol draaie, wendings en onverwagte oomblikke. Tot volgende keer, bly gestem en geniet die kyk.